Reg, ons is hier saam met Nick Bickel van die voorsitter van die ACVV Bright Lights in Somerset West. Nick, sê net vir ons wat soort werk julle hierso doen? Okay, ons is 'n organisasie wat geregistreer is en ons werk met kinders wat gewoonlik op die straat sal woon. Kinders, hoë risiko kinders. Dit is wat ons doen, ja. En sê vir my, wat beteken so 'n skenking vir julle as die kinders nou met bordspeletjies en so aan speel? Is dit pret, is dit bietjie leer of is dit bietjie van albei? Ek dink die mooie ding van die is dat dit is pret en dit sal ook die kinders leer om met woorde te werk, met konsepte te werk. En baie van die kinders gaan nie skool toe nie. So dit sal deel van hulle wat se woord development wees. En ook om in Engels, ons het nou twee, Engels en Afrikaanse een. So dit sal goed vir hulle wees om 'n bietjie Engels te leer ook. En sê vir my, sal julle ook sukkel uit die kompetisie daarom nie heeltemal hand uitdruk nie? Ja, ek dink so, ja. Okay, dis reg, so baie dankie. As die skool sluit, dan is dit wat? Vakansie. As jy so maak, wat doen jy? Daar is hy. Oh, lang arm. Okay. Hierdie is sweets en dis verskillende kleure, is chocolates. Dis rooi, hulle chocolate binne. Daar's hy. Ja, sê. En hierdie is wat ons inasem. Daar's hy. En as jy swem en jy gaan so op jou rug, dan swem jy wat? Dan jy swem nie vryslag nie, jy swem. Rustig. Wat is dit? Ja, daar is hy. Okay, reg, ons is hier saam met Callie Esterhuizen, ontwikkelaar van die 30 Seconds bordspel. Sê vir my Callie, het nou vandag twee weergawe, die kinderweergawe van 30 Seconds oorhandig. Wat is die verskil tussen die junior en die gewone bordspel? Ja. Die data op die kaartjies, vir die senior ene is spesifiek name, plekke en mense. En vir die kinders is gewone woorde, vakansie, rugslag, smaak, al produkte, sê maar Smarties, Donald Duck. Daar sal karaktertjies ook aankom, maar meeste is net gewone woorde, melk, bewerk, whatever. So maak dit is bietjie makliker. Ja. Ja. So dis goed wat hulle ken en dan sodra jy ietsie ken, dan kan jy dit speel. Ja. En sê vir my, jy het vir my genoem jy werk aan 'n paar nuwe bordspelle, een wat binnekort uitkom en dan nog 'n langtermynprojek. Kan jy ons bietjie daarvan vertel? Ja, die een wat nou binnekort is, is Time's Up. Dis 'n bietjie soos 30 Seconds. In die eerste ronde speel jy basies 30 Seconds en dan gebruik jy dieselfde kaartjies weer, dan kan jy net een woord gebruik om daai selfde name te verduidelik en in die laaste ronde moet jy act. So dis nogal sports. Is nie my uitvindsel nie, is net die lisensie gekoop, is 'n Amerikaanse game. En dan volgende game vir my is Maximum, hy kom al 'n tydjie. Moeilik om te verduidelik wat dit is, maar so volgende jaar hopelik. Cool.